trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Dis Saterdag en ek glo en vertrou jy geniet hierdie stilte tye of oordenking tye saam met ons van vreugde vir al hierdie week waar ons oor vreugde en blydskap in die Here gepraat het. Vandag se skrifvers, Ou Testament, Psalm 68 vers 4. Maar sy kinders sal bly wees. Juigkrete sal op hulle lippe wees as hulle voor God staan. Hulle sal vrolik en bly wees. Nee, Psalm wat ook sê, enter his gates with thanksgiving in their hearts. Nee, ons moet sy poorte binne gaan met blydskap. En dan sê, as jy in sy poorte kom, sal jy vol blydskap wees. As jy in sy troonkamer inkom, sal sy kinders juigkrete op hulle lippe hê, want hulle staan in sy teenwoordigheid. Mense, ons is sy kinders. En hy red ons, hy verlos ons, hy maak ons nuut, stelselmatig, elke dag 'n bietjie meer. Elke dag 'n bietjie meer van hom, meer geloof, meer krag, meer gees, meer hoop, meer liefde, elke dag meer, meer, meer. En dit bring ook meer vreugde uit ons lewens uit. Mense kan dit sien dat ons skyn van blydskap en vreugde. So ek wil jou nooi, gaan in sy teenwoordigheid. Môre is Sondag. Gaan kerk toe, as jy kan, probeer by die diens uitkom, as jy nie kan nie aanlyn, is dit nou oral beskikbaar, sorg dat jy in sy teenwoordigheid ingaan, want sy kinders sal met blydskap en vreugde in sy teenwoordigheid wees. En jy sal rondloop en mense sal vra, daar's iets anders van jou. Wat het jy? Wat eet jy? Wat drink jy? Wat gooi in jou pap in die oggend? En jy kan vir hulle sê, ons het dit nou gepreek, ek het 'n daily to-do list. Ek kyk dat my hart vol geloof bly. As my hart vol geloof bly, bly vol van die gees, vol van die krag en vol van blydskap. So ek nooi jou, bid saam met ons, dat ons elke dag sy teenwoordigheid sal geniet en elke dag vol geloof en vreugde en blydskap en liefde en hoop sal leef. Kom ons bid dit nou saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie invitation. Here, dat ek kan vol wees van U. Vol wees, omdat ek die kind is, in die teenwoordigheid kan wees. En dit sal vol blydskap wees, dit sal gaan na juigkrete toe. Ek geskree, ek gelag, ek blydskap. Ek dink aan Jesus, een keer sê die Bybel, hy het gespring en sing en skree van blydskap, toe sê hy, hierdie goed word weggehou vir die wyses, maar word aan die kinders gegee. Dis geloof, Here. Geloof, dat God goed is, dat hy my lewe het, die getrou is, die my volmaak, dat die vir my 'n toekoms het, dis geloof. My geloof is in U. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Nooi jou liewe vriend, kerk toe môre, as jy kan, ons dienste, platforms is daar, YouTube, al hierdie plekke kan jy kyk. As jy nie na ons toe kom nie, dis ook reg, ander kerk, woon môre kerkby as jy kan, en sing uit jou hart uit, en gaan in sy teenwoordigheid en met blydskap, en leef jou geloof voluit uit. Die Here seën julle, ek sien julle weer.